Baie welkom by die Tolhuis op die Montetjie Pas. Dis vir ons heerlik om u hier te verwelkom hier in hierdie pragtige ou gerestoreerde gebou. Ons het so pas met 3/4 van die restaurasie klaargemaak. Dit is 'n projek wat ontstaan het 15 jaar gelede van 'n droom om die ou murasie wat eens die tolhuis was waar die tolmeester gebly het en wat gebou is alreeds in 1845 saam met die Montetjie Pas te omskep in 'n plek waar mense kan kom lekker dinge doen. Ons wil graag 'n koffiewinkel hier begin en natuurlik is dit die ideale plek waar mense ook kan verbykom as hulle met fietsse gery het en hier 'n lekker versnappering kom geniet na die tyd. Ons voel natuurlik dat die tolhuis 'n baie belangrike historiese en toerisme aantrekkingskrag vir ons hele omgewing kan wees. Ons is hier op die Montetjie Pas geleë waar daar letterlik elke week honderde fietsryers verbykom. Party ouens wat net vir die lekker kom rondry hier in die mooie berge, ander wat aan fietswedrenne deelneem. En ons het gedink hierdie is die ideale stopplek waar hulle so 'n bietjie kan kom sit en kuier en iets lekkers, lekker koffietjie met 'n vetkoek kan geniet. Dis nou een van die vele idees wat ons het hier. So ons wil baie graag ook natuurbewaarders hier hê wat vir die mense van die omgewing kan wys hoe lyk die plante hier rond. Hier is pragtige voëls in die omgewing. Die voëlkykvereniging sal gretig wees om hiernatoe te kom. En natuurlik is dit ook 'n opvoedkundige gebou met 'n wonderlike geskiedenis. So die hele ideaal is ook om skoolkinders dan op 'n gereelde basis hier te kry en vir hulle iets te vertel van die geskiedenis van die tolhuis. Ons wil vir julle uitnooi om te kom kuier hier. Ons wil graag die tolhuis tot een van die top toeriste aantreklikhede in die Suid-Kaap maak en ons het u hulp baie dringend nodig. U is baie welkom en u moet asseblief vir ons kom kuier.